môre. Jesus. Alles wat ons vra in sy Ja, naam, ja. dit sal ons kry. Yes, Amen. Jesus. As ons wat doen, die woord van God in ons hart bære, Yes. dat ons nie sal sondig nie. Wie van julle sê, Here, help my om skoner voor U te wees? Amen. Hoor mooi vanmôre, weet jy waar is die gevaarlikste plek as ons dink ons is alright? Is waar. Yes. Baie waar. Is dit waar? Kom ons bly nederig voor die Here. Kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Amen. Die mooi werk wat hy begin het, hy self sal dit volëindig. Prys die Amen. Here. Ek is so dankbaar dat hy die een is wat klaar maak met wat hy begin het. Amen. Baie dankie. Prys die Here. Broer, wil ek open ons met gebed. Jesus. Prys Jesus. Is ons dankbaar vanmôre? Ja. Amen. Amen. Kom ons sluit die oë. Vader, dis in die naam van Jesus. Here, ons nader vanoggend u troon van genade. Here, ons as mens verdien niks. Maar die genade van die Here was vir ons genoeg. Halleluja. En daarom is ons vanmôre hier om u naam groot te maak. Jesus. U naam op te lig. Want daar is geen naam gegee naam die naam van die Here. Here. Yes. Halleluja. Here, in die naam is daar krag in die naam van die Here. Yes, Is daar genesing. Yes. Halleluja. Halleluja. Wie is soos my God? Wie kan met my God vergelyk word? Die Bybel verklaar dat U is gister en vandag en tot in alle ewigheid is. Hy bly hier dieselfde. Dis 'n onveranderlike God. En ek dank U vanmôre, Here, dat ons U kan ken in die krag van die opstanding. En dat daar niemand soos die Here is nie. Halleluja. Prys die naam van die Here, die naam van die Here moet geprys word. Prys sy wonderlike naam. As wat dan die naam van die Here dat die vanoggend, Here, sal kom sien en sal kom wonder. Here, dat is die geleentheid vanmôre om met die volk te praat. Dat is die geleentheid, Here, dat ons met die bemoeienis kan maak. Yes. Die naam van Jesus, ek dank vanmôre die drie eenheid van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Oh, dankie Here Jesus. Dat die Heilige Gees daar gelaat het om ons te leer en te lei. Jesus. Jesus. Ek bid in die naam van Jesus. Here, dat dit vanoggend 'n onvergeetlike oomblik sal wees. Yes, Lord. Dat ons as Jesus skool daar wat ons sê dit was goed. Yes. We gaan na die huis. Yes. Seën en salf die broeder vanmôre, maak hom toe onder die kosbare bloed. Here, trek 'n laag van engele skare rondom hom. Aan die naam van Jesus. Ek bid dat U hom sal oplig van voor en van agter. Aan die naam van Jesus raak hom salf sy tong. Vanmôre wil ek dubbel deel van die seën en van die salwing. Aan die naam van Jesus. Ons kom vanmôre die land weg in die plan. Dat het krag en Ons kan die lewe lekker vanmôre. Aan die naam van Jesus. Here, wil vanmôre die pyne uittrek wat hy in die kerk toe opgetrek het. En trek die pyne uit vanmôre. Aan die naam van Jesus. Here, ons die pyne van die uit vanmôre. Aan die kragtige naam van die Here. Aan Jesus naam. Oorwinning. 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 Aan Jesus naam. Aan Jesus naam. En wat Gees dat U vanoggend die dienende engele sal stuur om die prediker vanmôre kragtig te ondersteun aan die geestesriem aan die naam van Jesus. Here, seën ons saam met op vanmôre. Dat ons aan die vanmôre die hoogste lof en eer sal bringe aan die naam van Jesus. Aan die naam van die Here. Hallelujah, hallelujah. O, Gees van God, daar vanmôre hier. Here, daar vanmôre hier. Ek bid vir die salwing vanmôre. Ek bid dat die salwing vanmôre sy neerdaal. Here, ons kan niks doen sonder die salwing. Daarom roep ek vanmôre die salwing. Die salwing. Die salwing. Die salwing. Die salwing. Die salwing. Die salwing van die Here. Die salwing van die Here. Here, neerdaal in die plek vanmôre. Aan die naam van Jesus. Aan die Here, maar nie te vergeet om ons daar uit. Hy sê, Here, U kan alles van my wegvat, maar neem net nie die salwing. Neem net die salwing van my weg nie. In die naam van Jesus, Here, seën o Gees van God, bly vanmôre. Soos dit reg, halleluja. Amen. Amen. God is hier vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy het sy engele alreeds voor hy gestuur. Yes. Maar bo alles die Heilige Gees. Daarom ons Here te raak om die Here ons raak die hand oor die woord van die Here. God sê vanmôre jou begeertes gaan ek vir jou gee, sê Jesus. Dankie, Here. Poorte wil sal weer. Oh, dankie, Here. Dankie Here vir maak Jesus. Dankie Hemelse Vader. Here Jesus, wat kan ons vergelyk word, Here? Here, met wat kan ons vergelyk, Here, in die goddelike teenwoordigheid? Here, help ons God, Here, as ons net by U inskakel, Here, dan kry ons genoeg. Dankie, Here, ek wil vanmôre van die Here, Here, minder van myself, meer van U, Jesus. In Jesus naam. Het jy dit dan nie, of het jy dit nie gehoor nie, sê die Here. Ek is vanmôre die enigste God. God sê ek ken jou vanmôre, sê die Here. God sê vanmôre, my kind, jy's myne vanmôre, sê die Here. Ek ken jou hart vanmôre. God sê ek waak oor hulle wat myne is, sê die Here. Steek jou hande vanmôre op en hands up en sê, Here, waak U oor my, Here Jesus. Here, maak toe dit wat moet toegemaak word, Here. En met dit wat oopgemaak word, maak dit oop vanmôre, Here. Dankie, Jesus. Dankie, Here, dat ons nie 'n volk van nederlaag is, Here, maar ons is vanmôre meer as oorwinnaars. Dankie, Here, dat ons vanmôre op U woord kan staan, want U woord is die waarheid, Here. Here, U is nie 'n mens dat U vir ons sal lieg nie, Here. Here, ons vat dit vanmôre in Jesus naam, Here. Ons kom vanmôre in die Gees, Here. En ons wil die sleutel vat, Here, en ons wil daai kluis oopsluit daar waar die geld is, Here. Here, dat daai geld sal val in Jesus naam. Here, die op wat ons verander, Here. En druk hulle met jou in die pad uit, Here, dat daai geld sal val. Ja, Here. Halleluja, halleluja, Here, sodat die menigte stille gered kan word. Dankie, Hemelse Vader, ons prys U daarvoor. Dankie, Jesus, Here, dit wat vir die mens onmoontlik is, dis U werk, Here. Here, so baie keer is ons so besig om te stop en te keer. Here, dat dit net sal gaan oor ons nie, Here, dit moet gaan oor Jesus. Dit moet gaan oor Jesus, Here Jesus, help my, my God, dat ek soos hierdie lig sal skyn, Here. Here, dat ek nie sal raas en sê, kyk hoe skyn ek nie, maar dat ek net sal skyn vir Jesus. Terwyl het donker daar buite is, Here, ek kry hierdie teken boodskap, dat van 1 April af gaan die onruste kom soos nog nooit tevore nie. En ek sê, Here, ek stop het in die naam van Jesus, Here. Here, ek roep 'n rustigheid oor Suid-Afrika, Here. Here, hulle wat gedagtes het om dit te doen. Here, ek bid, Vader, stel hulle gedagtes tot niet in Jesus naam. In Jesus naam, ek sê vir hierdie persoon, weet jy wat? Hierdie goeders wat ons so hoor, dit maak ons siek mense. Maar God sê vanmôre, hy wat op my vertrou, ek sal vir hom sorg. Ja, Here, man staan een aand op en hy sê, die Here is my herder en ek is sat gepla. Dankie daarvoor, Here. Ons maak die vrede van God los oor Suid-Afrika. In Jesus naam, ja, ons roep 'n kalmte oor Suid-Afrika. In Jesus naam, Here, dat hulle sal sê, ons het beplan, maar daar het ietsie gebeur. Ons rad, ons gears het geglip, Here. Here, dat hulle sal besef, daar is een wat heers oor Suid-Afrika. Nou bid ek my God en Vader, u woord sê, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle bekeer. Here, dit word 'n bekeersaak. Terugkeer. Sal hulle land genees. Here, u woord sê, is nie deur geveg deur bloed nie, nie deur geveg nie, Here, maar deur my gees. Sê die Here, Here, dat ons hierdie geveg in die gees sal veg. Dankie, onze Vader. Amen en amen. Ek weet nie of ek het gesê het nie. Ek het in die vroeë of in die laat nag gisterand het ek gegaan na die vroeë oggend toe. Ek sê later vir suster Selma, ek moet afsit, ek moet môre diens hou. Maar dit was so 'n goddelike fliek. Born to Win. Het reg? Born to Win. Asseblief, ek gaan dit vir julle aanstuur. Gaan kyk, dit is op YouTube. Dit is een van die beste flieks. Weet jy, ek kom myself so assosieer met hierdie persoon. Hoor jy, Jimmy Abbott het gesê, hurting people, hurting other people. En as jy nie gesond kan word van jou seer nie, dan maak jy ander mense seer. Gaan kyk daai kind van die Here, maar kyk dit bidden. En vra die Here, Here, hierdie man raak op die ou einde pastoor, hy bedien nou nog in Sedgefield. God gebruik die wat nie, hoe sê, wat nie so talentvol is nie. Hoor mooi vanmôre, tot sy eer. Want weet jy, as ons tot die besef kom, Here, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor Jesus. Hoor vanmôre, dit gaan oor Jesus, die opgestane God. Hy leef, hy het opgestaan, hy is 'n werklikheid. Kom ons staan op en ons sing lekker saam tot eer van die Here. So sal ons U prys. So sal ek U prys my hele lewe lank. So sal ek U prys my hele lewe lank. My hande na bo, my hande na bo, sal ek U prys my hele lewe lank. Want U is my Vader, my koning en Heer. Sal ek U prys my hele lewe lank. Geef my hande na bo, geef my hande. en suster baie welkom sê by ons. Amen. Hy die ver Suid-Afrika is al mooi, hè? Baie mooi. Suid-Afrika begin daar van Beaufort Wes af. Die kant, julle moet maar trek Suid-Afrika. Yes. Baie welkom by ons. Amen. Mag Jesus verheerlik word vanmôre. Dit gaan net oor Jesus. Amen. Asseblief nie na my Net oor kyk nie. Jesus. Want weet jy, as jy vanmôre gekom het om na my te luister, het jy grootse fout gemaak. Yes. Want ek is maar nie. Ja, ja. Ek is maar nie. Maar die een wat ek ken, Yes. Ek is so bly, weet jy, God se woord sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Amen. En weet jy, as hy in ons midde is, moet ons hom ervaar. Yes. Weet jy, God haat 'n dooie kerk. Yes. Is dit waar vanmôre? Amen. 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 Al wat jy hoor is die horlosie wat tik. Nee, ek wil vanmôre vir jou sê, hoor mooi vanmôre, hy sê in die hemel gaan daar net 'n halfuur stilte wees. Ons moet hier leer om hom te prys. Yes. Welkom by ons almal vanmôre. Amen. Yes. Van vanmôre vroeg af bid ek Jesus. Here, U wil werk. Ek dink, Here, baie keer is dit die salwing wat kort kom. Yes, Lord. Here, omdat ons so stadig wegbeweeg, so stadig wegdryf. Van vanmôre vroeg af roep ek U aan, Jesus. Here, want ek het klaar gemaak met 'n mens se saak. Here, ek wil met U besig raak. Yes. Sê Here God, wil U my kom salf? Yes, Lord. Here, dat soos in vroeër jare, Here, U profesie sal uitgaan. Yes, Lord. Wat dadelik sal gebeur, Here. Yes, Lord. O, asseblief Jesus, Here, help my. Dat hierdie mond nooit sal sê, so spreek die Here. Ek kom uit myself, jong, Ivan Groenewald het altyd gesê, as daar 1% van die profesie in 'n mens se hande lê, dan is dit nie van God nie. Yes. Help ons, Hemelse Vader. Dankie, Here Jesus. Wil jy nie vanmôre jou hande opsteek en Yes, sê, Here, Lord. ek wil vanmôre uitverkoop word aan U. Here, want 'n mens het nie vir my 'n hemel nie. Geen U alleen, my God en Vader. Salf vanmôre, Here. Yes, Lord. Dankie. Here, ek bid vanmôre vir hierdie twee mensies. Here, ek trek hulle voertuig so dig onder die kosbare bloed. Ja, Jesus. Here, ek bid Vader God dat U in hulle hart iets sal bære, Here. As hulle hier sal uitgaan, dat hulle sal sê, ja, ons is aangedoen met nuwe krag, nuwe Yes, halleluja. Here, mense is so op soek na alles. Ja, Roem, pag, praal, Here. Maar Here, ons mis eintlik ons goddelike doel. Ja, Jesus. Om te arbei vir die Meester. Yes. Terwyl die sonntjie nog skyn, Here. Here, ons weet nie hoe lank U, my God en Vader. Here, ons in Suid-Afrika kan nog sê dankie. Ons kla so maklik, maar ons het nog vryheid van geloof, Here. Here, dat ons hierdie sal gebruik om siele in te bring. In Jesus naam. Amen. Amen. Ek glo daar is vanmôre 'n wolk van getuies. Amen. Tot eer van hierdie God. Amen. Here, ons prys U. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Yes. Baie welkom in Jesus se kerk. Die Tannie Selma se kerk of pastoor se kerk. Dit is Jesus se kerk. Ek wil net hê dat julle op julle voete moet staan. Ons almal op ons voete staan. Dan sê julle net agter my aan. Vader, Vader, ons kom in die naam van Jesus. Ons kom in die naam van Jesus. Pleit ons van ons kroontjie. Ons pleit ons van ons Tot ons toontjies. Tot ons toontjies. Onder u bloed. Onder u bloed. As ons in ons motorvoertuie ry, As ons in ons motorvoertuie ons sny die dood af. Ons sny die dood af. Ons draai die hele motorvoertuig in die bloed. Elke tyre, elke werkende deel. Elke tyre, elke werkende En ons vra u engele om die voertuig te dra tot waar ons moet gaan. En Vader, in Jesus se naam, ons sê soos Josua gesê het, ek in my huis, ons sal die Here dien. En Vader, ons kom in Jesus se naam. U woord sê, die Here is my herder. Die Here is my herder. En niks sal my ontbreek. Yes. Halleluja. Jesus. Nou kan julle maar weer sit, my dierbare. Julle weet, God is goed. Ja. Halleluja, God is. Halleluja. Broer, sit sommer daar. Ekskuus my kind. Sit sommer daar. God is goed. Halleluja, God is goed. Amen. My broertjie Jaime het die week dorp toe gegaan met my pa se bakkie wat hulle geërf het. Ag, ek weet nie en wie het in mekaar ingery nie. Hy was in 'n ongelukkie. Hy het niks oorgekom nie, maar gaan jou vertel hoekom nie. 'n Munisipale voertuig en hy het mekaar wie mekaar gesoen het, weet ek nou nie. Maar jy weet, daar's 'n belangrike ding in hierdie lewe as jy vir jou mense bid. Jy draai hulle, die Here het vir my gesê, jy vat hulle, jy draai hulle elke dag toe in my bloed. Jy noem hulle name. Yes. Ek doen dit. As ek nie vir dit was, was ek dalk toe. Ja. Kon anders gewees het. Want ek het vir die Here gevra, asseblief Here, ek moet eers die palisade opkry voordat jy kan weggaan. Nou, ek gaan nou vir julle vertel, julle dierbares, die Here het gesê, mense wat julle nooit verwag nie van ver af. Hulle is van ver af. Ek kyk hulle registrasie, ek dink, kom die mense van die Wes af. Ek sê nee, ek vra vir hulle, van waar kom jy nou? Ons wil 'n kerk bou. Ons is in ons 28ste jaar. So, hoor daar. Ons wag vir die geld. Ja, presies. Maar jy weet, ek sit nie stil nie. Geloof. Yes. Yes. Halleluja. Julle antie Yes. het al 3 stelle gekoop. Jesus. Victoria Hanse goed afbetaal. Amen. Een Maar betaal. my God is getrou. Halleluja. Amen. Hy sal die geld gee vir die palisade, want ons moet dit opkry. Ons kan nie die bougoed kry as ons nie daai op het nie. Ja. My God sal in elke behoefte. Amen. Ouma Sina, jy gaan jou huis binnekort. Amen. Amen. Los in Jesus naam. Geloof staan nie stil nie. Amen. Hy beweeg mos. Yes. As jy moet mooi hoor, as jy nie geloof in rad sit nie, in werke nie. Dis mos werke. Absoluut. Ek kan mos nou nie sê, ag ou Kerlandjie, jy weet my kind, ek het ook nou nie geld nie, want ek betaal dit af. As ek nou sit in wonder en nie die Here trust nie, ja. hoe gaan ek die ding gekoop het? Hoor jy wat jy so lekker op sit my boek? Dit is julle goed wat julle gaan nou sit in die kerk en, ja. hè? Maar ek wil vir julle iets sê vanmôre. Ek het vanmôre vir die suster gesê, gesê, Monet, die Here trek my aan ook. Amen. Amen. Jy weet Cristiano Ronaldo se vrou, die trek mos mooi aan. Ag sis man, kyk hoe mooi trek ek aan. Halleluja. As die Here vir jou aantrek, trek hy jou aan. En hy weet Amen. kom vir jou aantrek. Dit is al waar. Nou sien julle hierdie mooi meisie wat hier sit. Julle sien vir haar. Ja. Daai was 'n klein dogter Ja, sy wat was na so- my huis toe gekom het. Kyk waar trek sy nou al. Ja, Prys die Here. En hulle slim, hoe wil jy slim kinders? Jy weet ek is trots om te sien, né, Ja. wat God vir jou kinders gedoen het. Amen. Maar ons moet bly wees vir wat die Here Yes. vir mekaar doen. Yes. Ek is nie jaloers op jy nie. Jy ry 'n bakkie met groot wiele. Kyk hoe wat 'n mooi voertuig ry hulle en hulle. Ek is nie jaloers, ek is bly jy het dit man. Yes. Maar jy moet net baie hard werk met my ma se kind. Ja. Dat jy lekker tiende inbring met my ma se kind. Maar die Here bly goed. Ja. Die Here bly goed. Ek was ander dag baie baie siek. Ek het kanker gehad. Ek het besig om dood te gaan. Yes. Ek het 'n dokter toe gegaan nie. Dan sê pastoor asseblief Selma, ek smeek by jou, gaan net dokter toe. Ek sê dokter, Kan niks. Jesus het aan die kruis gesterf. Die krib is leeg, die kruis is leeg. Deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Ek werk 'n hond uit die bos. Ek het so lank. Amen. Ek het 'n lang graf, ek het vanmôre vir hulle te vertel. Ek maak daai grond self skoon. Yes. Ek maak die Here waar die kerk gebou word, ek gaan jou na kerk wys met dierbares, waar die kerk gebou gaan word, hoor. Prys die Here. Ek maak hom self skoon. Hoor daar. Man, die Here, 70. die Here het my 'n krag gegee, nê, in 'n deursettingsvermoë. Jy moet gebruik wat die Here vir jou gee. Yes. Moenie sit en Yes. slaap nie, man. Staan op uit die as uit en doen iets vir die Here. Yes. Hè? Doen iets vir die Here. En wie ek het vir die Here dankie gesê dat my broertjie se lewe gespaar is. Hy kon vandag dood gewees het. Yes. Hè? En weet julle dat Jesus julle liefhet? Yes. Ja, Jesus is lief vir ons. Hy is lief vir ons. Amen. Prys die Here nog Amen. iemand. Prys die Here. My weer goed te vanmôre elkeen. En daardie oorwinningsnaam van ons Here Jesus weer vir my. Ag, het vanmôre goddelike voorreg om in die huis van die Here te kan wees. Ek wil so aansluit by Suster Selma. Jy weet, nou 2 weke het my ouers op Moreesburg gaan kuier by my ander broers en susters daar. En ek dink dit was donderdagoggend. As ek reg is, donderdagoggend, ja. Nou my pa, ek weet nou nie, die dokter het hom ons nou gemonitor en gekyk vir Alzheimer's. Maar ja, hy raak sommer so aan die loop, Suster Annie, en dan vind hy nie weer die plek, pad huis toe nie. En terwyl my skoonsussie na haar dogter toe is en my ma vra vir hom om nie te loop nie, my ma gaan net so bietjie rus, kry sy 'n slymer en hy besluit om die pad aan te vat. Nou, daar waar my skoonsussie hulle bly, my broer, so aan die agterkant is so 'n veld en dan kry jy N7 op Moreesburg. En hy vat 'n winkelsak, hierdie blikkies ding, mense, dit is 'n jal of 'n ding, maar okay, ja. Vat hy die sak en hy gaan nou blikkies optel. Hy glo hy moet 'n blikkie optel. Dis nou hoe sy mindset is. Hy vat die sak, hy gaan blikkies optel, maar nou is hy daar in die land en maar dank Vader, soos Suster Selma sê, as dit nie vir gebed is nie en dat ons hulle toetrek vir die Here vra om hulle in die bloed toe te trek, die bloed oor hulle te trek en dit nie, kon dit soveel anders gewees het. Maar ek dank die Here, hy kon my broer en my skoonsister se naam vergeet het, maar dit het by hom gebly. Hy soek vir Sina en hy soek vir Klomp. Hy wil weet waar hulle is. Verstaan nie waar hulle bly. En dankie Here, die mense ken hom nie daar nie, maar mense wat geweet het waar my broer en my skoonsister bly, hulle het hom gevat tot by die huis. Die Here het vanmôre die eer. Wie het hy oorgegaan het na daai pad toe? Mense kon hom daar gekry het, mense kon hom seer gemaak het, mense kon hom weggevat het daar. Niemand sal geweet het nie. So vanmôre kry die Here al die eer. Die Here kry vanmôre al die eer, want as dit nie vir die Here se bloed was nie, kon dit anders gewees het, soos Suster Selma sê. Die boetie kan net daar weg. Verstaan julle? So goed is die Here. En net so kort getuienis ook. Weet ek praat voor Kersfees met iemand. En die persoon vertel my van haar boetie wat nou al amper 18 jaar net, ek gesê is haar boetie in die gevangenis. En ons seun was self daar. Ons weet hoe dit voel as familie en veral 'n ouer om 'n kind daar te hê. Prys die naam van die Here, maar wat sy by my los is, dierbaar, is dat dis ook moord en sy sê die oorledene se familie kan haar broer nie vergewe nie. Nou wat sê die Here? Ons moet mekaar vergewe. Of het nou hoe bitter is, ons moet, want hy het ons vergewe. Hy vergewe ons nog elke dag. Weet, en ek staan by haar, sy werk hier op die dorp by 'n winkel. Ek staan by haar, ek vra vir haar, glo jy die Here kan iets doen? Sy sê vir my ja. Ek vra vir haar, glo jy die Here kan in daai mense se harte werk om jou broer te kan vergewe? Sy sê vir my ja. Ek sê, maar terwyl ek en sy nog so besig is, wat ek want ek kon sien, weet sy sluk so haar trane, soos wat sy met my praat en ek deel met haar my gedeelte. Ja, Here laat ons deurgaan, deur goed. Yes, om met ander mense te voor ek gesê het net daar. Ek weet ek kan vir haar daar in daai winkel kan ek vir haar bid. Ek kan vir haar bid. Weet in gister, prys die naam van die Here, na 18 jaar. Kom daai man gister uit die gevangenis uit. Ek betaal nie by 'n til, ek betaal by 'n ander til. Maar toe ek wil uitstap by die deur, ek sien iemand kyk my en toe ek so kyk, toe sien ek nee, sy kyk weer weg. Maar terwyl ek wil uitstap, roep sy vir my, sy sê, suster, kom hoor net hier. En sy deel met my En ek sê, dankie Here, U kry vanmôre die eer. Dit is wat die Here kan doen. Dit is die God wat ek en U dien. Die onmoontlike maak hy moontlik. Ek dink toe my seun daar aan die kant van Mamasbury gevangene is, en elke tyd as hy moet gaan vir die WOD, dan is die mense nie daar wat gevra is om te kom nie. En weet julle, daar sit my man, seker 'n maand voor die oorledene se pa se dood. Toe gaan hy. En hy gaan doen die WOD met my kind. Dit is wat die Here doen. Die Here is goed. En toe kan my kind uitkom op korrektiewe straf. Dit is die God wat ek en u dien. Hy sal ons nooit beskaam laat staan nie. Hy sal ons nooit in die steek laat nie. Kom ons dien hom en ons dra mekaar. Ons, ja, Suster Selma, dit is nodig en ons bid vir mekaar. En ons wees lief vir mekaar. Die Here seën. Halleluja, Here. Ja, ons sing so bietjie. Die een wat vir my sing is hier. Hoor daar. Amen. Ek is bly om vanoggend hier te wees. Ek groet elkeen in die oorwinnende naam van die koning. Yes. Weet jy nou, 'n tyd terug sit die Here die ding op my pad. En iemand kom na my toe en hy vertel vir my sy probleem. Is 'n massive problem. Ek het die antwoord. Maar ek kan sien hoe swaar Zwaar. rus die probleem op hom. Ai, En al wat ek kan doen is om hom nader te trek. Dis waar. Om hom vas te druk. En hy man breek en hy ai. En ek sê vir hom, maar ek kan die wonderlike ding vir jou doen. Ek gaan saam met jou bid. Dis waar. En die Here vertrou om 'n wonderwerk te doen. Dis waar. Weet jy nie, en ek gaan die tyd verby. En ek sien hoe swaarmoedig is hy. Dan stuur ek vir hom boodskappe, ek sê hou net moed, hou net moed, hou net moed, hou net moed. En dan breek 'n dag aan waar hy by moedverlose vlakte kom. En ek sê vir hom, vanmiddag gaan die Here 'n wonderwerk vir jou doen en hy gaan vir jou deurkom op die middag. Jy weet wat gebeur? Hy Saterdagmiddag, agtermiddag, toe stuur hy man my 'n WhatsApp en hy sê vir my die wonderwerk het gebeur. Wonderwerk het gebeur. Dit wat hom hele tyd in 'n hoek gehad het. Ai, hoor daar. 'n Week terug bel iemand my. Dis ook 'n kind van die Here, hy bel my, sê broer, ek het 'n handvol pille gesluk. Hy sê ek sit in 'n finansiële verknorsing. Ai. Ek weet nie wat ek kan Ai, doen. foei. Ek is op pad hospitaal toe dat ek die pille uit my liggaam kry. Ja. Ek is devastated. Ek dink maar hoekom het die man nie eers gebel voordat hy die pille gesluk het nie? Hy is nou alles agterste voor. Maar weet jy wanneer jy desperaat raak en jy weet nie wat ek kan doen nie. Ja, dan is dit jou gevoel. Hy praat die duiwel en hy hoor jy nie eers of sy gee nie sy oor om te luister. Ja. Want sy het die gees van God nie. Ja, is die waarheid. En dan tree sy impulsief op. Ja, oeh. En dan beland jy in die Dan hospitaal. beland jy ter plekke. Man. Weet jy en ek sê vir my broer, nou moet jy jou finansiële probleme vir my uitlê, dat ek kan kyk hoe ek kan help. Want hy man het nie verniet na my toe uitgereik nie. Hy het nie verniet na my uitgereik nie. Daarom, ek wil nou iets baie humoristies sê. Moet my nie wys wat jy het hier, hoor. En hy reik uit na my toe. En ek dink vir myself, maar daar is baie ander mense. Ja. Waartoe hy kon uitgereik het. Ai, ja. Maar hy het my uitgekies Ja. om sy las op my te lê. Ja. Ek sê, oh, broer, die volgende dag, as hy ontslaan uit die hospitaal uit, hy laat weet my uit die hospitaal uit, hy lê onder twee druppe. Ai. En die volgende dag, hy wag nog net om ontslaan te raak. Ek vra hom, is daar vervoer om vir jou huis toe te neem, anders dan moet ek weer kom. Ja. Hy sê, hy gaan sommer hike. Hy het nou 'n lift gekry dan, as dit baie nader aan sy huis. Ek sê, nee, dis fyn. Hy is by die huis, ek sê vir hom, jy moet nou jou finansiële probleme vir my uitlê, dat ek kan sien hoe ek jou kan help. Ja. En die man lê sy hele finansiële Goed uit. probleme uit. Ai, foei. En ek sê vir hom, oké, ek gaan die betaal vir jou. Ai, shame. So die helfte van jou burden Is is nou verby. Is verby. Maar ek tel op die beroep wie toe met geld te werk. En dus sit ek hom gewoon in skool. Ek sê vir hom, jy gaan nou so met die geld. Ja, natuurlijk. Volgende maand die geld. Ja, en sy nou so, Yes. en sy werk nog net so, Ja. en sy werk net so, en so. Ja. En dan, voor 3, 4 maanden, Dan is kry kos. hy skuldvry. Yes. Ja. Net so. Oeh, wonderlik. Hy sê baie dankie bro. En ek het gister die voorreg gehad om my man in die oë in te kyk. Ja, En Here Maar weet maak jy- alles mooi. weet jy wat het dit aan my gedoen? Ja, Ja, broer Willie. Ek het hier sy geld gevoel nie, die man is- Halleluja. Ek het nie daai gevoel nie. Ja, nee, is Want vir my was net, ek moet die broer uit sy finansies. En het kom by my, wat wil die Here vir my leer? Wat wil die Here vir my leer? Yes. Ja. En watter seën is daar nie? Vir jou. Hey! As ek nou net my hand toegehou het en sê, dis net my daar alleen. Ah, That's a blessing. Weet jy, as ons geseënd is, Ja. hoekom dink jy sien die Here vir ons? Ja, waarom? As jy baie wake up was en jy kan in die gees werk, hoekom die Here jou seën? Ja. Yes. Omdat jy ander moet seën. Dis die waarheid. Yes. Yes. My broer. Ons so goed is nie vir onsself. Yes. nie. Is om ons mense te dien, jou broer, jou sister. Die Bybel sê, jy is in die huisgenote. Ons waar, ja. So ons moet hulle dien. En na hulle kyk wanneer hulle in nood verkeer. Yes, Lord. En ek gaan vir u nog 'n humoristiese ding vertel. Amen. Sien net die 50 rand. Ek het al meer as dit ingegooi hoor. Ek het ook al soveel ingegooi. Maar ja, luister gou net mooi. Nog 'n miljoen ook in. Luister gou net mooi. Nou daar by die huis het ek so 'n yoghurt glasie. Wat ek sommer al die geld daar aangooi. Nou kom ek vanoggend met die glasie en nou kyk ek soek nog geld om in die kerk in te gooi. Maar daar is nou net nog 50 rand. Ek moet die 50 rand vat. Ek soek al 20 rand man. Ek soek 50 rand. Of 'n 10 rand. Ja, maar 10 rand. Maar ek kyk nou vir 'n 20 rand. Nou gaan ek uit na my kar toe. Ek sit maar aan die kar die geld. Nou kyk ek daar. Nou sien ek my hier nie 20 rand. Hier is nog 50 Hy sê julle ja. Ek het hulle my sak toe. Nou gaan ek na die boot toe en ek maak die boot. Ek gaan op die water. Maar nou sien ek, wag. Jullie het zeker, ek het mos geld hier in weggesteek. Toen soep ek hom op. Ek soek vir hy 20 rand, hy het nog 50 rand. Hier is die 50 rand. Hy moet sommer al 350. Hoor mooi vanmôre. Dit moet lekker wees om God sy. Amen. Hoor God. Mooi vanmôre. O, kind van God, God is so getrou. Yes, yes. Ek wil getuig, as jy gee, is jou hand leeg om te ontvang. Absoluut. Yes. Op die oomblik, die Here help ons. Ek het gesê, Here, ek sal nooit weer sê ek kry swaar nie. Amen. Maar kyk nou na my body. Hey, prys die Here. Amen. Amen. Jare terug toe sê iemand vir my pa, jong Gideon, jy kan mos nie sê jy kry swaar nie. Kyk die pensie, sê my pa. Ken jy Karooskap? As jy swaar kry, jy kry groot pensie. Amen. Maar weet jy, gister, toe suster Selma se boetie hulle die ongeluk het. En ek het my voorgenem, want as ek vir iemand geldjie wil gee, dan moet hy iemand nie vir my sê, hoorie, maar met hy geld moet jy dit en dit vir my koop. Ek koop soos die Here my lei om te koop. Yes, Is dit waar? As die Here vir my sê om vir iemand brood te koop, en ek koop vir hom styf, dan verstik hy later na hy styf. Amen. Ek moet doen wat die Here vir my sê. En ek en suster Selma, want suster Selma het baie met my gepraat, want ek het 'n hand wat los is. Ek gee maklik. Ek gee tot my eie skade. Ja, vreeslik. Hoor gou mooi. En dit het my al so gehap van agteraf. Ja, dit hap hom. Is dit waar? Dit is vir die Here hoor. En weet jy, suster Selma sê vir my, kykie, is klaar, hier gaan nooit weer geld. Ek sê ook, ek baas, ek sê, is dit so? En 5 minute later kom sy, en sy sê, ai, weet jy, my swaar Ewen, hulle het niks brood nie. Ek sê nou, hoe nou? Jy het nou gesê. Nee, ek het gesê, ek moet met persoon praat. En ek sê, weet jy, Selma, hoor gou mooi, as iemand iets wil doen, ek praat nie om my geld te gee vir iemand wat te lui is om te werk. Kan ek 'n amen kry? Ja. Of ek gee vir iemand geld en hy gaan koop drankie. Is dit waar? Maar haar swaar gaan na 80 toe. Hy staan die oggende, staan hy 1 uur op, dan werk hy tot vanaand 9:30. Tot 1 uur werk hulle baie. Ja. Dan maak hulle mansies. Ken jy mansies? Mansies. Hy is so soetigheid, so blokkie ding. Hy is soeter as soet, as jy hom aanbring, is hy so suiker klaar. Jou oë staan klaar styf in jou kop as jy. Maar verkoop hulle die goed. Dan staan hy môreoggend 4 uur weer op, dan sny hy hulle en dan gaan verkoop hulle. Hy is so lui om te werk. Ja. En ek sê vir suster Selma, sê vir hulle, ek betaal vir hulle geldjie in vir broodjie. Jou linkerhand mag jy weet wat jou regterhand is. Dit waar? Amen. Maar hoor mooi vanmôre, God sê, as jy leen aan hulle wat nie kan teruggee nie, dan leen jy aan God. Ja, ek glo in hy gesê. Is dit waar vanmôre? Jy sal hê As jy bereid is om te gee. Amen. Is dit waar vanmôre? Man, lyk my die saak loop vanmôre na 'n ander saak toe. Want party mense maak vir 'n skatte hier op aarde bymekaar. Kyk jy, ons het iemand wat vir ons jare beloof hy gee die geld vir die bou van die kerk. Maar elke slag dan sien kyk daai kant op. Maar hoor mooi vanmôre, ek en my vrou het 'n ander nik. Sy het hom nou die dag weer gevat. 'n Kussing en hom aan die hoek vas. Here, ek druk hom in die hoek, dat die geld sal loop. Hoor mooi, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die duister magte in die lig. Hy is 'n goeie mens. Maar hoor mooi vandag, geld is by baie mense God. Ja, jy moet vir die Here doen vir my. En hoor mooi vanmôre, God se woord sê moenie beloof en jy doen nie wat jy beloof nie. Amen. Ek weet vandag, God het die sleutels. Nie die pries nie. Amen. Ja. Die pries nie is die sleutel van die hel nie, hy het die sleutel van die sleutel van die hel, ja. Maar nie van die hemel nie. God alleen het die sleutel. En as God oopsluit, dan sluit God oop. Is amper broer, die 24ste Augustus is dit 28 jaar wat ons bou. 28 jaar, vir 5 jaar sit ek en my vrou by die huis. Ons het geld om petrol in te gooi om te ry nie. Maar hoor mooi vanmôre. Oh man, I know there's a living God. En hy gaan deurkom. Hoor mooi, ek is so dankbaar. Weet jy, ons moet bietjie dankbaar raak vir die vrou wat ek het. Amen. As ek moedeloos is, dan hoor ek in die oggend. Daarom my vrou se boarms is dikker as my middel. Dan skud sy die geld uit. Sy het so 'n sak met blinkpapier. Wat se papier is daar? Provita papier. Provita papier. Dan skud sy die geld uit. Dis geloof. Maar sy sê, dankie Here, ons kry daai geld in Dis geloof. Manifestasie is in God se hand. Yes, yes. Baie mense het 'n probleem met manifestasie. God se woord is vol manifestasie. Ek het 'n vriend, hy sê vir my man, julle bring onbybelse goed, daar bestaan nie manifestasie nie. Ek sê die hele Bybel is vol manifestasie. Broer, 1 Desember man. Ons het hier begin met 3 mensies in my huis. God sê vir my vrou, breek die tentpen en sla die tentpenne wyd oop. God sê ons het hier begin, broer, hierdie was 'n bouval. Hier het ek en my vrou gewerk dat die bloed uit ons hande uitkom. Hoor mooi vanmôre. En ons begin in die geloof. Stap ons uit. Ek sê, Here, ek het nie geld nie. Die Here sê, jy het mos 'n bakkie. Ek sê, joh, Here, moenie daai kant toe gaan nie, Here. Ek sê, Here, daai is my erfgeld van my pa en my bakkie. Ek sê, Here, ek sal dit doen. Wat moet ek kry vir die bakkie? Here, gee my 'n bedrag. Die mense lag. Ek sê, die Here het gesê daai bedrag. Ek moet deur uit Kaap toe nou. Ek in die Kaap is nie numbers nie. Portable se verkeer is bietjie kwaai vir my af. Verstaan jy? En ek ry deur. En die ou koop die kar by my, maar gee my 'n cheque. En ek sê, maar ek gaan die cheque nou gaan ingee. En die ou wat saam met my ry, hy sê, ken jy die Kaap? Jy kan nie kontant hier nie. Ek sê, maar ek gaan gee die cheque nou in. En ek kom met die kontant uit. Ek skud dit nog so. Ek sê, hier. Hy sê, steek hy goed weg. En hy steek jou nou onder die mes. Amen. En hoor mooi vanmôre, ons het hierdie plekkie in die naam van Jesus. Pastoor, maar as 'n klein bouvallige ou plekkie, weet jy, hier het siele tot inkeer gekom. Ek dink as ons vanmôre moet almal tot inkeer gekom het, ons buitekant daar by die begrafplaas verby. En weet jy, broer, my eie plan was, ag, ons vanmôre gaan ons los wees in die Here. Amen. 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 En weet jy, broer, my eie plan is hierdie plekkie, as ons die kerk bou, gaan ek 'n woonstel maak en ons verhuur om met ons inkomste te kan kry. En ons moderator wat nou nog, hy maak, Oktober maand maak hy klaar, pastoor Marius Erasmus. Hy kom die eerste dag hierso. En die Here praat deur daai godsman. En die Here sê, en hierdie, die Here sê, ek sal die geld voorsien. 'n Blinkkar gaan stop. Hy het gesê, blinkkar gaan kom. En hy gaan die geld aflewer. Hy sê, maar hierdie plekkie, Sê die Here vanmôre gaan die kinderkerk word. En ek en Suster Selma, jy moet nie sit en doodgaan nie. Weet jy wat doen my vrou? Ek en pastoor Hardes probeer vetkoeke verkoop. Die Here het gesê ons mag nie wheel and deal nie. Ek sê kan jy vet Selma klim met die water? Sy sê as julle wil buitekant God se wil gaan, wat doen julle dit? Ek gaan nie saam met julle. Ek sê moenie worry nie, ek en Hardes, dis my mede-pastoor. Ek sê ja, ons gaan die vetkoeke. Ek sê Hardes kan nie bak. Ja, pastoor, so gaan klein sit. En die bakkie goed en ek sien, hey, hier gaan daar niks aan nie. Hy vetkoeke so klaar. Ons sit twee vetkoeke op mekaar, maar die man se nie maar. Is dit nie, broer Kim, ons suster, Flora. Sy het gegaan met die bak. Ons stuur vir Flora met die groot bak dorp toe. Sy kom terug nie een geval. Ek en Hardes eet vetkoeke laat ons op. Amen. Hoor gou mooi. En weet jy, die Here voorsien. Selma sê ek weet sy het nie stil gesit het. En ons het klaar dit verander in die kerk. Ons het in 2007 het ons die prentjies op teen die mure gesit. Weet jy hoe noem jy dit? Vir die kinderkerk. Dis 'n man wat by Annetjie hulle geteken het, so het Annie hom vir my gestuur. Ja, hoor gou mooi. Weet jy wat? Die Here, my broer bel my, nie die Here nie, my broer bel my. En hy sê, hoor jy, ek gaan julle help met die fondasie. Maar julle moet vandag bou as die fondasie klaar is. Ek kan nie my geld mos, ek sê, is reg broer, dan kom nie. En nou sit die fondasie op. Dit was in 2005, dink ek. Ja. Sit ons die fondasie op. Ja. En die Here sê, nou, wag julle. Nou gaan julle wag. En ek sê, Here God, as ek nie uit U wil het, dat ek die fondasie gegooi het. Maar vandag weet ek, ek was in God se volmaakte wil. Yes, Jesus. Hoor mooi, as ek hierdie fondasie gegooi het, moes ek nou weer planne ingesit het. Dit is. Ons kan bou op die ou planne. Dis waar, amen. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Glo in God. Glo ook in my, sê Jesus. Ek het gegaan om vir julle plek te gaan berei. Yes. Dink julle dierbare kind van God, die Here gaan vir my en Selma teleurstel? Dink julle so? Is hy dan 'n mens dat hy vir ons sal lieg? Nooit nie. Hier gaan dit dan dreun. Maar nooit. Want hulle het al vir ons gesê, o, julle ou kerkie daar is 'n paddestoelkerkie. Toe sê ek, hey, 'n paddestoel het 'n ander ding, jong. Ja. Hy spring nou uit op 'n ander plek, op pad. Oppas. Broer, die Here bless ons eers met 'n orrel uit die Pretoria uit. Jesus. 'n Orrel. Die Here het vir Suster Selma gesê sy moet begin oefen. Sy kan nou al Humpty Dumpty speel of wat? Waymaker. Ha? Waymaker. Prys die Here. Hoor gou mooi. En die Here praat met hom. Hy luister, hy stuur vir my boodskap. Hy sê, pastoor, ek kyk na julle preke op YouTube. Hy sê, ek geniet dit vreeslik. Ek sê, jy nou broer, maar jy sal met my tevrede. Hy sê, broer, ek het 'n bussie, 'n Mercedes bus. Ons koop 'n kombi eendag, want ons het mense wat op lange baan, hulle kan nie nog onthou, hulle kom met 'n Mahindra bakkie met die klomp jong mense agterop. Ja. Ek sê, nee Here, ek kan nie so nie. Ek vat my laaste geld, ek koop die bus. 'n Volkswagen bus. Goeie bus. Hy het tog al 'n engine, hy ding loop nie. Ek gaan Flamingvlei toe. Toe ek terugkom, toe het hy omtrent uit mekaar uitgeskit. Sy spaarwiel lê onder hom. Hy spaarwiel val af, hy ding steek vas, hy gooi hom amper self om, maar hoor gou mooi. En ek praat met die Here en daar trek hulle oornag toe die bussie land, toe trek hulle. Ek sê, joh Here. En die Here help my en ek verkoop hy bus en ek maak 20.000 rand wins. En ek het daai 20.000 rand kon ek gebruik om 'n bakkie te koop en daai bakkie het ek verkoop om my huisie se dak reg te maak op Flamingvlei. Sien jy hoe werk die Here? Ja. En Suster Selma sê, Here, ek wil nie weer 'n Volkswagen bus hê nie, want hy het ons amper laat Laat rol. Ons almal getik. Sy sê, Here, ek soek 'n Mercedes-bus. Ek sê, vrou, ja, sy sê, Here, daar moet alles al staan, Here in Christus portal, ons selnommer, alles. Ek sê, skattebol, weet jy waarvan praat jy? Mercedes is duur. En hier bel die man my, sê, pastoor, ek het vir julle 'n bussie. Die Here sê, ek moet julle bless met die bussie. Ja. Al wat jy moet doen, jy moet net my dieselgeld hiernatoe betaal en dan moet jy my vliegtuigkaartjie terugbetaal. Ek sê, joh broer, is reg so broer, ek weet ek het hier 'n dooie hoender in die bank, maar my God het al die hoender. Hoor gou mooi. En hy bel my, hy sê, nee, iemand het my gebless, geborg, ek gaan al die diesel betaal, jy moet net my kaartjie vir my terugbetaal. En die Here help ons. En die Here stuur vir ons hy weet jy, baie kere, as jy op duiwel sy storie wil kom vertel, dan wys ek hom net so, hey, kyk 'n bietjie na daai Mercedes. Ja. Kyk wat my God gaan doen. Amen. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou help, maar jy moet my eer. Ons eer hom so min, kind van my. Ons vra so baie, maar ons eer hom so min. Mag ons leer om hom, weet jy, daar was 'n ou dokter Samuel Doktor, en jong, hy was so lelik soos 'n spook, maar godsman van die Here. Weet jy, ons het daar op Pinksterpark, hou ons konferensie, en hulle bel en sê, ons moet bid vir pastoor Flippie Gerber, hy is besig om te sterf, 'n godsman. Ek het 'n paar hande gehad, as hy my groet, dan soek ek my hand, ek het dan ook nie klein handjie nie, dan soek ek my hand in sy hand. En 'n stem like a voice, broer. En ek preek die aand daar, en ek sien hoe werk God, dat kanker uitvat. En dan kom so 'n groot man, maar hy is groot. Hy is seker 4 van my, kom so aangewaggel. En hy sê, broer, waarvoor kan ek vir jou bid? Hy sê vir my oorgewig, pastoor. Hy sê, het jy geloof, broer? Hy sê, ja, pastoor. Hy sê, hou vas jou broek, hou vas jou broek. Amen. En weet jy, die woord van die Here sê, as ons na hom toe gaan, moet ons nie twyfel nie. Hou vas vanmôre jou broek en sê, Here, dit wat ek jarelang voor gesoek het, U het dit vir my gegee. Weet jy wat maak my bly? As 'n siel inkom en God dop hom op. Amen. Hoor mooi vanmôre, geld maak my nie bly nie. Is dit waar? Geld maak my nie bly nie. Siele maak my bly. Dit het my al in groot probleme gesit. Ek gaan vertel, die Here sê vir my, ek moet op Facebook gaan en ek moet siele vir die Here wen. Ek was so geblackmail of geblackford gestem, dat ek dit nie meer kon gehou het nie. Maar weet jy wat, deur dit alles, stuur ek vanoggend deur God se genade omtrent vir 1000 mense boodskappe. Yes, halleluja. Is dit waar vanmôre? Amen. Wat doen ons om 'n siel vir die Here in te bring? As ek kyk na my boetie Bertie, blink hy nie soos 'n bottel nie? Huh? So, as die Here iets gedoen het, het hy aan die broer iets. My vrou het gesê, niemand haal haar van hierdie drom Ek was die eerste drummer. Sy sê, ja, al raak ek 90, hier klim ek nie af nie. Maar God werk nie soos 'n mens werk. En die Here bring my boete in. Hoor gou mooi, in een oggend, ek moet ons maar by die toilet toe gaan staan, ek by die toilet en ek hoor mense. Maar nou speel Selmetjie dan die trommel. Ek hoor nou as ek en hy gaan verby. En ek kom uit, ek sê, Here, kan dit waar wees? Ja, prys die Here. Weet jy, my vrou het nie opgetrek nie. Nee. Sy het gesê hy is gedoop. Nee, die Here het gesê ek moet af. God gebruik hom. Yes. En die Here sê vir Selma, klim af. Halleluja. Jy het jou deel gedoen. Jesus. Hoor gou mooi vanmôre. Die deel wat jy moes gedoen het vir Jesus, het jy dit gedoen? Ja. Ek vra weer, die deel wat jy vir Jesus moes gedoen het, het jy dit gedoen na die beste van jou vermoë? Jou vermoë is baie beter as my vermoë, maar ek wil vanmôre sê, dit wat ek moet doen vir Jesus, doen ek na die beste van my vermoë. Is dit waar? Ek sukkel om te lees, broer, want my pa het lees uit my uitgeslaan. Hier sap Asa weet ons mos hy boekie gekry, sis en dames maat. En Kulo is ook hier. Amen. Nou moet ek, my pa vat altyd my oudste broer. Daai dag vat hy my. Nou die ou mense het die tyd saamgebring. Pa het ook 'n paar groot voete gehad, soos ek. Nou het hy velskoene met daai tyre onder. Ja, die tyre. Nou is ek sis en Koos. Hy skreeu later vir my, maar jong, van die onnoosel dinge leer jy hom. Toe ek al wegloop, toe kan ek nie loop nie. Toe sit 'n bloedmassa. Ja. En hy slaat my uitlees. Maar weet jy wat wil ek vanmôre vir jou sê? Dit moet jou nie verhinder om vir die Here God iets te doen. Weet jy wat, kind van die Here, ek het my oupa, my ma se pa se naam gehad. En dit het baie wrywing tussen my pa en my gebring. 'n Naam kan 'n groot ding wees. 'n Familienaam. Maar weet jy, voor hy sterf, toe sê hy een ding moet ek sê, want ek en my vrou was maar rof en onbeskof. Hy sê, ek het gesien, toe die Here in hulle lewe kom, toe dop hulle op. Selfs het eendag gaan met die Bybel, haar Bybel is vol geonderstreep. Hy sê, my kind, pa is so bly jong, jy het by die Here uitgekom. Maar my kind, daai is 'n heilige boek, en hy skryf nie so. En weet jy, my papi, ek was te bang vir hom, ek kan hom nie na die Here toe lei nie. En hy raak siek en hy lê daar. En ek kry op pastoor Jan Groen, was 'n Hollander, ou godsman. Ek vra vir hom om vir my pa te kom bid. En ek staan in die kombuis, ag, baie het al die goed gehoor, moet my nou nie onder my nie, sê dit hoor. Amen. En ek staan in die kombuis en ek hoor pastoor Groen sing daar binnekant. My pa het musiek gehaat, broer. As my pa in die huis kom en die radio speel en daar's musiek, daar skreeu hy, sit af hy radio se uit sy stasie. En ek hardloop af in die gang, want ek weet, pastoor Groen val nou daar in die gang. En die ou man was verkeerd geweest, ek het ook 'n paar hande gehad. En toe ek ingehardloop kom, toe rol die trane oor my pa se Wow. God neem en my pa neem God aan. Toe my pa besig is om te sterf, toe kom Selma in sy kamer daar in die hotel, ons gaan soek toe blyplek vir my broer. Weet jy, hy wys vir haar, jy kan maar gaan. Ek gaan hemel toe. Wow. Is daar nie iets mooier as dit? Om te weet jou geliefde wag vir jou. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Jesus, halleluja. My tema vanmôre. By wie sal julle my dan gelyk, dat ek net so kan wees, sê die Here. Ja. Ons het vanmôre gehoor, God kan alles doen. Daar is 'n liedjie wat sê, my God kan alles doen. Ja. As ons luister na vanoggend se getuie, as ons ons voete in die water sit, hoor gou mooi vanmôre, dan beweeg die Here. Yes. Dan doen God wonderwerke. Is dit waar vanmôre? Amen. Met wie wil jy my vergelyk? Jou probleem is nie teenoor jou God. Dawid staan teen Goliat. En as hy Goliat met homself vergelyk het, dan het hy gehardloop laat die stop staan. Maar weet jy, hy sê vir hom, ek kom nie na jou toe met 'n swaard en 'n spies in 'n hand nie. Ek kom na jou toe in die naam van Jesus Christus. As jy vanmôre weet hierdie naam, is die naam bo alle naam. Hierdie naam maak van ons reus. Want hy sê, alles wat julle my vra in my naam, sal ek vir julle doen. Is dit waar vanmôre? Amen. Jesaja 40 vers 25, as jy jou Bybel het. Here seën hierdie woord vanmôre in Jesus naam. By wie sal julle my dan vergelyk, dat ek net so kan wees, sê die Heilige. Pastoor Marius Erasmus sê altyd, hy sê niks vir niks awesome, alleenlik vir Jesus. Hy is 'n awesome God. Hy is die Heilige, die drie-enige God. Die een wat ek vanmôre vir jou wil sê, hy sê elke knie sal sal moet buig. En elke tong sal moet bely. In Jesaja is, wat is dit in Engels? ISA, wat is dit? Isaiah. Ek sê mos, ek was op 'n Noorop skool, my Engelse brille het daar onder die bank en Sabie het ek het verloor, amen. By wie sal julle my dan vergelyk? Dat ek net so kan wees, sê die Heilige. Ek sê weer vanmôre, glo jy God vir wie hy is? Yes, halleluja. Glo jy vanmôre, kind van die Here, dat ons meer as oorwinnaars. Ons is nie net oorwinnaars nie, ons is meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Yes, Jesus. Slaan julle oë op in die hoogte en kyk. Wie het hierdie dinge geskape? Ons wat hier in Portable is, man, as jy na hierdie berge kyk, die Here weet en jy sien nie dat Jesus dit kosbaar gemaak het. Net deur sy woord. Maar weet jy, ons kyk na ons medemens en ons kyk met afskeid, met minag na God se skepsel. Want hy is 'n ou dronklap. Hy stink om die draai. Weet jy dat ek nie 'n dronkaard is, God se genade. Is dit waar vanmôre, Bert? Amen. Wie het hierdie dinge geskape? Wie het ons kosbaar in ons moeder se skoot gewees? Weet jy, ek wil vanmôre 'n ding sê wat my moeder vir my geleer het. Kyk weer 'n slag na ander mense deur Jesus se oë. En sien die diamant raak. En begin grawe vir daai diamant. En God kom weer. Hier broer Willie, en ek wil dit vanmôre beaam. As daar nou iemand is wat vas was aan geld. Ek gaan nie name noem. Ek weet sê. Ja. Toe ek tot bekering kom, en waar die pastoor sê, my geld is my geld. Toe ek begin aan geld gee, toe skrik, dink ek, jong, ek het met redheid tot bekering gekom, maar ek gee nou geld weg. Ja. Hoor gou mooi vanmôre. Is so waar wat broer Willie sê. Eintlik het God ons hier gesit, maar ons moet ook wysheid hê. Is dit waar? Ja, ons moet nie gee, kind van die Here, om iemand anders in die verderf te dryf. Is dit waar? Yes. Gaan koop al liewer vir hom 'n brood te gee van brood. Weet jy, ek het al die brood uitgedeel. Dan vat hulle hy brood, dan gooi hulle dit onder die, sê jong, ons eet, dan is dit dieselfde brood wat ek eet. Dan gooi hulle dit hier in die straat weg. Dan dink ek, joh, Here, as dit dan nou 'n paar jaar terug was, het ek kom weer nou geklap. Amen. Prys die Here, hoor gou mooi. Hy sê, hy laat hulle leerskare uittrek volgens getal. Hy roep hulle almal by die naam. Weet jy vanmôre, God roep jou by die naam? Yes. Want God wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie. Maar hoor jy my boetie, God wil nie hê jy moet verlore gaan nie. God het vanmôre met jou 'n plan, dis kom jy hier sit. Ja. Yes. Halleluja. Jy kon vanmôre op 'n ander plek gewees het. Yes. Ek het verlede week gesê, hier sit 'n man. En dan gaan 'n profesie uit. En die Here sê, jy moet jou vanaand bekeer. En hy hardloop en hy maak sy saak met die Here reg. Ek wil nou nie suster Selma, ek het 'n ander ou godsman en sy vrou so ietsie by jou. Hy sê, ooh, die bloekombome. Nou ek het verlede week gesê, het gestik in 'n stuk brood. Suster Selma sê, jy praat van iemand anderste. Maar hy sit op 'n bankie. Piet by 'n winkel. Die volgende dag. Nee, 2, 3 dae later. Saterdag, ja. Ja, broer Willie het hom in die dorp gekry toe sy nugter soos Ja, baie nugter. Soos 'n krikker, ek weet nie. Ek nooit weer gedink. En God kom en God vat hom weg. Korrek. Is dit waar vanmôre? Yes. Jesus. Hy sê, hy roep hulle almal by die naam. God ken jou op jou naam vanmôre. In die army het jy 'n nommer gehad. Weet jy van julle wat by die army gewees het, jy het 'n nommer gehad. Jy het jou net op jou nommer gekeer. Hoor mooi, jou geweernommer en jou nommer moes jy geken het. Amen. Jou geweernommer is jou vrou. Daar is jou vrou. Is ook nie 'n gun nie. Maar dit het lelike goed gesê van 'n gun. Is ook nie koele nie. Is patrone. As sê kyk jy voor jou, die army kyk agter jou. Is dit waar? Ja. Maar ek wil vanmôre Suster Selma sê, los die army uit, prys die Here. Hoor gou mooi. Vanweë die grootheid van krag en nou omdat hy sterk van vermoë is, daar word nie een gemis nie. Ja. Jo. Hoekom mis ons dan so maklik mense? Ja. Ons ag hulle nie. Ja, dit is. Hulle is nie ons tipe nie. Ekskuus, ek gaan vanmôre 'n ding sê. Hulle is nie so heilig soos ons heilig is. Is dit waar? Iemand sê eendag vir my, pastoor, jy sal moet weer bietjie begin preek oor hoofbedekkings, jong. Jou kerk is besig om afvallig te word. Ek sê my suster, wat die Here wys vir my dat die mos van sonde sit onder jou hoed, jong. Jou hoed gaan jou nie red nie. Hoor mooi vanmôre, jou hart gaan jou red. Amen. Is dit waar vanmôre? Yes. Ja. Ekskuus, ek gaan weer hou van. Dis alright. Waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy o Israel, my weg is vir die Here verborge? Ja. Het jy ook al gesê, joh Here, waar is U? Ons kla daar maklik oor. Ons kla daar met wit brode onder ons arm. Is waar? Weet jy, my moedertjie, daai tyd het hulle mos ouma en niggie en neef se skoene gedra. Ja, of hy nou vir jou pas of nie pas, jy Ja, hoef ja, ook ja, daarin. ons het anders 'n klere Amen. gevat. So my ma se klein toontjie was so 'n woemba toontjie, het so opgetrek. Van skoene. Hy het na 'n ander rigting gekyk as ander haar voet. Ah. Haar linker flikker was altyd aan die. Hoor gou mooi. En my ma het altyd 'n probleem gehad met dit. En weet jy, toe my ma kanker kry, toe is die toon weg. Is dit waar vanmôre? Toe vertrou sy die Here God. Jesus. Ek sê baie kere, dan maak ons van klein dingetjies groot dinge. Groot dinge. Wag gou so. Ek sê jy vanmôre dankie Here. Dankie, Here. Ek is hier op 'n suurstoftank gekonnek om my suurstof te kry. Ai, dankie Jesus. Is dit waar vanmôre? Ja, pastoor. En my reg gaan by God verby. O man, hoor mooi, God is 'n beloner Ja. van die wat hom glo, Dit is. Jesus. wat onwrikbaar vas staan. My familie sê ons hoop. Ek sê nie ek hoop nie, ek glo. Amen. Ja, maar julle, ek sê, hey, hou my dop my broer. Ek sê, ken jy 'n hingsperd wat op stal gestaan het en vet gevoer is? God is besig om my vet te voer. As hy geld kom, as ek hom losgespring, o broer. Amen. Halleluja. Hulle sal weet. Ek gaan hom honger asseblief en vertel dat die Here God het hier gekom. Kyk wat weet jy wat sê hulle? Hy sê as dit nou 'n klompie jaar terug was, broer, twee mense sou hierdie kerk laat gebou het. Die een ou sê vir die man, sê vir jou pastoor, maandag begin Ja, julle bou. maandag gaan hulle dit goed begin stuur. Alles stuur julle net vir my die rekening, ek betaal. Ja. Dit was donderdag wat hy dit laat weet. Ja. Die Saterdag laat weet dieselfde man vir my, pastoor, daar het iets vreeslik gebeur. Ek sê wat? Hy sê daai man word begrawe, pastor. Hy is dood. Hy het onder 'n lorry ingery, is op slag dood. As 'n ander boer wat my begin kontak en ek bid vir hom en ons bou 'n mooi verhouding op. En hy bel my eendag, hy sê, hoor jy, hulle het gips op my plaas gekry. Hulle gaan 'n gipsfabriekie begin. Toe ry ek 'n ou Mercedes diesel. Hy sê die Here sê vir my, daai Mercedes staan neer. Ek sê ja broer, hy staan so 8 maande van die jaar. As ek en Selma met Hawkins Seymour. As dit somer kom word, dan staan hy, in die winter wil hy nie staan. Selma sê dikke gaan. Hoor gou mooi. Hy sê die Here sê ek moet vir julle kar koop. En die Here sê ek moet vir julle kerk bou. En hy het my gereeld gebel. En dit gaan 'n bietjie tyd verby en ek bel en sy vrou antwoord sy foon. En sy vrou huil. Ek sê, wat is dit? Sy sê, het jy nie gehoor? Ek sê, nee, wat? Sy sê, my man het vanoggend die pompe gaan staak om die wingerde nat te maak. Toe ons daar kom, toe lê hy dood. Ek weet nie of hy dood geskok het of 'n hartaanval gekry het. But I know one thing. Jesus. Dis 'n hele klomp jare later. Ja. Maar ek weet steeds, hy God Halleluja. is nie mens dat hy sal lieg. Sal lieg nie, ja. Hy word nie moeg of mat nie. Ons word moeg en mat. Yes. Ons sê vir mekaar, o man, ek moet nie waag om moeg te word nie. Dan skop my vrou my in die brand. Die Here het gesê, daar's geen deurgronding van sy verstand nie. Die mens se verstand is so beperk. Dis hoekom ons God so beperk maak in ons lewe. Is dit waar vanmôre? Maar my God is in beheer, kind van die Here. Ja, hy is. Hy gee die vermoeide krag. Is jy vermoeid vanmôre? As jy vermoeid is vanmôre, steek net jou hand. Jy hoef dit ook nie hier te doen nie, gaan doen dit by jou huis. Sê, Here, ek is vermoeg tot in my murg. Want weet jy, die duiwel wil ons moeg maak. Yes. Want as jy moeg is, is jy kragteloos. O, dis die waarheid. Is dit waar vanmôre? As jy moeg sak, Hy kom vang jou op jou swakste as punt. jy moeg sak, Die duiwel ken jou, man. Ja. Hy het jou dan al lankal besoek, hy ken jou. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Yes. Is dit waar vanmôre? Amen. En hy kom besoek jou met moedeloosheid. Weet jy, hy sê soos die slang vir Eva gesê, het die Here dan regtig so, het hy al vir jou dit kom vertel? Is dit moontlik in 2025 Dis moontlik. dat julle, toe ons die geld in die begin kon ons hierdie kerk gebou het vir 2,5. Nou gaan dit 5 na 6 miljoen Ja, dis wees die waarheid. om hom te bou. Nou kos. Hoekom? Want God se naam sal verheerlik word. Yes. Ek ry met dieselfde bussie broer en ek gaan breek 'n bietjie daar by 'n winkel en ek stop en ek sê, kom kyk gou hierso wat het die Here ons gegee. Die vroutjie kom uit, sy sê, jette. Sy sê, joh, jy kan jou hele gemeente in hom lei, dan gaan daar nog kwai baie plek wees. Ek sê, o broer, hou ons dop, hou ons dop, moenie my battery kom nat maak nie. Ek sê, ek gaan vir jou kom wys wat die Here kan doen. Yes, absoluut, ja. Amen. Hoor jy, die duiwel het sy agente, man. Ja, het agente ook. Is dit waar? Ja. Om jou altyd te wil kom onderdruk. En vir jou sê, het die Here regtig so gesê? Ja. As sy woord sê, Ja. ek is met jou tot aan die volëinding van hierdie wêreld, dan is hy met my tot aan die volëinding van hierdie. As die woord van God sê, ek hou jou in my reddende regterhand, dan bedoel hy, hy hou jou in jou reddende regterhand. Amen. Amen. En soms snaaks dat God sy sterkste hand vir sy kinders uitstrek. Het jy geweet die Here sê, bid nie vir die sondaar nie? Ja. Hy luister ook nie na die gebed van die sondaar nie. Alleenlik as hy roep vir genade. Maar hoor mooi, dag vir dag, sekond vir sekond, tree vir my of vir jou. Het jy al ervaar, jy kan nie meer bid nie? Ja. Hy sê, Here, ek is nou te swak om te bid. Ja, ja. Bid U vir my. Ja. Here, leer my om reg te Te bid. bid, ja. En dan skielik gaan jy oor. Ja. En dan voel jy maar, joh, Here, hier was 'n ou godsman, oom John. Ja. Hy het altyd gesê, hy kan nie verstaan nie. Die mense sê hulle bid teen die dak vas. Ja, die- Hy sê, stap aan uit die huis uit en bid teen die dak. Amen. Hy sê, die jongens word moeg en mat. En die jong manne struikel self. Ja, het lyk vir my die jong mense word moeg gebore. Huh? As hy opstaan, is hy klaar moeg en gaan lê weer. Is dit waar vanmôre? Nee man, staan op uit jou moegheid uit, man. Ja, ja. As jy beweeg, beweeg God. Amen. As jy werk, dan kry jy iets. Jy gaan Yes. kry. Is dit waar? In die godheid hom. Dit sal Dit wat jy insit, dit sal Ja, jy ja. uitkry. Yes. Die beloning is op pad, het die Here gesê. Huh? Here sê, die Gelukkig is hy beloning- met jou getroud hoor. Ja, my beloning. Hy sê maar die wat op die Here wag. Op wie wag jy? Op 'n nuwe regering? Nee. O, as Piet Pompie se regering net inkom, dan gaan dit beter met my gaan. Nee man, Piet Pompies lieg net om in te kom, as hy inkom is hy nog slegter as die ander. Ja. So werk hulle dit. As jy nog vasgevang word, kind van die Here, oor politiek, dan wil ek vir jou sê, bekeer jou voor die Here. Ek moes my bekeer van politiek af. Was dit waar? En ek moes begin besef, Here, ek sit hier in my land se hoof. God se woord sê man, hy lag vir die konings. Hy sê God stel aan en God stel af. Is dit waar? Hy sê bid vir jou regering. Ja. Dat jy gelukkig en veilig kan wees. Yes. Ja, daai skrif, as ek hom sien, dan maak ek hom toe en sê, Here, is nie vir my nie. Tot ek het begin doen. Ja, wat vir my. Ja. Man, ek het 'n ander nik gehad, ek gaan sommer sê. Toe die ANC inkom, maar ry ek in my kar, dan gooi ek sommer papier uit. Sê, Sjami, kan mos die papier uitgooi nie. Ek sê, jong, hulle mors in elk geval alles op, so ek help hulle. Presies. En weet jy wat? God begin met my praat. Ons is nie hier om vuil te maak. Nee, ons moet bid vir ons regering. Ons is hier kind van die Here om 'n hou vir God te staan. Ons skuld is die regering. Amen. Amen. Bid dat daar verandering sal kom. Yes. Hoor mooi vandag, my kind van die Here, ek wil 'n ding sê vanmôre, man. Weet jy wat, by God is alle dinge moontlik. God kan die grootste moordenaar kan God verander om 'n kind van God te wees. Amen. Om 'n broer, ek het gisteraand 'n fliek gekyk, julle moet dit kyk. Wat is dit? Born to Win. Gaan kyk dit. Wat 'n fliek, Born to Win. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Yes. Al vergeet jy alles vanmôre. Wag jy net op Jesus. Yes. Pastoor is 28 jaar. Die Here het vir broer Johan gesê, voor hierdie kerk gebou word, gaan hy uit sy rolstoel opstaan en hy gaan loop. Weet jy wat begin hy doen? God is trots op jou. Hy sit en wag nie. Hy sê, Here, ek gaan so lank begin oefening doen. Hoe gaan dit met die oefening, broer? Goed, pastoor. Ja, Prys die Here. Prys die Here. Kan jy al vir die stormers opdra? Een van die dae. Want jy is nie nodig om baie goed te wees om vir hulle op te dra, prys die Here. Maar die wat op die Here wag, hulle kry nuwe krag. Yes. Amen. Hulle vaar op met vleuels, soos die arende. Ja, Here. Het jy al probeer bietjie vlieg? Dis onmenslik. Onmenslik. Maar in die Here Jesus Christus gaan ons opvaar. Yes. Al voel jy vanmôre, Here, ek is onder die mat, my hare raak eers teen mekaar, hier so laag gesê. Dan sê jy vanmôre, Here, soos 'n arend gaan ek opstyg. Gaan ek opvaar, want ek is meer as 'n oorwinnaar. Want God hou die wat gehou wil word in die holte van hulle hand. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en hulle word nie mat nie. Kan ons vanmôre vir die Here sê, Here, help ons dat hierdie laaste versie, as dit nou lank geword het, verskoon. Hy sê hier, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arend. Hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Kan ons hier vanmôre vir die Here sê, Here, hierdie hoender mentaliteit wat ons het. Julle het gehoor van die arend wat tussen die hoenders groot geword het. En hierdie arend het saam met die hoenders geloop en hy het mieliepitte gepik soos die hoenders. En eendag sien hy 'n arend wat daar bo vlieg en skreeu. En hy hoor, maar hy het my gelei. En hy maak 'n besluit. En hy sê, ek gaan nie verder hier op die grond rondloop nie. Ek is gemaak om op te vaar. Sê vanmôre vir die Here, Here, ek is gemaak om op te vaar. Here, want U het 'n doel met my. Weet jy, as jy in die hoogte is, dan sien jy. As jy in die laagte is, dan is jou probleme so groot. Maar as jy daar in die hoogte is, dan kyk jy op jou probleme af. En jy kan sê, dankie Here. Dankie Jesus. U is met my. U is met my. Here, maak my 'n arend, Here, dat ek sal opstyg bokant my probleme. Yes. I'm born to win. Sê dit vanmôre, Here, I'm born to win. Yes. Here, ek is nie 'n hoenderhen nie. Ek is 'n arend wat moet opstyg tot oorwinning in die Here. Mag die Here God ons help, kind van die Here. Mag hierdie woord vanmôre in ons harte bære. Met wie sal julle my dan vergelyk? Dat ek net soos hy kan word. Ons dien 'n groot almagtige God. Yes. Weet jy, as ek terugkyk in my lewe, broer, die eerste keer wat ons by Lering Christus Kerk kom, toe begin die pastoor te koordans en hy, ek sê vir Selma, hey jong, gaan my dan hy daar by die railway gewerk en dit klink dan soos 'n trein wat vlieg. En hy kom af in die gang en hy profeteer oor ons. En hy sê, so sê die Here van die beerskade, julle gaan sterf in 'n motorongeluk. O broer, het skrik my tot bekering. En hy sê, maar die Here sê, stap uit en stap 7 keer om julle voertuig. En pleit julle voertuig onder die bloed. Julle gaan nie ongeluk hê, maar julle gaan bly lewe. En ek maak 'n merkie en ek begin loop. Nou is ek bang, my ou tjommie sien my, hy gaan sê, hy vir Jonas alweer dronk, ek loop hy op die vlak. Hy sê, speel verloor. Maar ek stap die 7 keer om. En toe ek omgestap het, en ek stap terug. Maar ek is onder die vrees van die Here, broer. Die eerste keer in my lewe ervaar ek, Here, U gee my 'n tweede kans in my lewe. Yes. Toe dien ons al die Here, maar so net vir die naam Christen. Broer Johan sê altyd, daar's Christen en daar's kinders van die Here. Toe was ek 'n Christen. En toe ons instap, toe sê die Here vir ons, julle gaan in 'n ongeluk wees, maar julle gaan bly lewe. En dan gaan seker 5 jaar verby. Ja. En 'n oomie wat hier gesit het, sy ry die aand saam met ons. Daai tyd hou ons in die oggend hier diens, die aand ry ons deur Wolseley toe. Dit was Goeie Vrydag aand. Ja. Ry ons deur en ons het 'n geseënde diens by ou pastoor Marius Diedriks. En toe ek weer ry, toe sê hy, nee broer, bly nog 'n bietjie, drink 'n cup of tea. Ja, het jy gesê? Vat 'n cup of tea en ons vat 'n cup of tea. Broer, daai man het 5 ure aan mekaar gebid. Daar raak ek aan die slaap. Vrydag aande ry deur van Ceres Wolseley toe. As hy sê, broer, jy snork jou. Sê ek, nee pastoor, ek bid. Ja, is vir ons. Hoor gou mooi. En hier by Gouda kom maar 3 karre van voor af en die laaste kar dim nie. En toe ek by hom kom, ag seker soos daai muur, toe staan 'n groot brahmanbul in die middel van die pad. Maar hy staan met sy boude na my, hy staan nie eens dat ek sy oë kan sien nie. En ek slaat hom met 'n Mazda Rustler bakkie. Hy val bo op Suster Selma, die ruit het so gesit en die dak was so. Hoor gou mooi. Net 'n klein skrapie hier op die been. Die vroue hier agter skreeu en gil. Eerste ding wat Suster Selma sê, hoe gaan ons nou huisbesoek doen? Ek het by pastoor Marius geleer. Ek het 5 keer 'n week, ek het elke week by 5 mense per week het ek gaan huisbesoek doen. My arme vrou is so moeg. Hy sê ek, hey, ons moet gaan huisbesoek doen. En sy sê, hoe gaan ons huisbesoek doen? Die vorige dag het my oudste broer my gebel, of my gesê, Johan, het jy versekering? Ek sê, ja. Hy sê, waar? Ek sê, by Jesus. Hy sê, nee, jy moet by verseker. Ek sê, nee, dis by Jesus verseker. En toe ek hy beesla, en toe sê die duiwel vir my, en nou? En daai liedjie kom by my op, blye versekering, Jesus is myne. 'n Lang storie, hulle sleep die bakkie in, hulle maak hy bakkie reg. Dit kos 18.000 rand die bus, en dit was in 95, nou kan jy dink hoe daai bakkie gelyk. Hulle maak die bakkie reg die dag, die man, die boer bring vir my die geld, ek gee dit kontant. Toe ek gaan betaal, toe klaar betaal is, is daar 5.800 rand in my sak oor. Ek sê, maar jy het gesê 18, hy sê, maar waarvan kom jy? Ander mense stry my prys af, jy wil my prys opstryk. Hy sê ek het pirate parts gebruik. Weet jy, bakkies 100, en toe ons by die huis kom, toe staan ons koffers gepak en ek sê dit, sy sê nou gaan ek na my ma toe, ek was 5 jaar laas by my ma. Ek sê bokkie met wat? Sy sê ek weet die Here het vir ons geld gegee. Ek sê jy moet kom kyk hoe lyk die tyres, is airplane, is air binne en plane buite. Sy sê kom ons ry. En ons ry en toe ek uit Den Haag afgaan om in te stop die pick-up en hy trek my af. Hy sê meneer, jy's 'n groot man. Ek vertel hom, hy sê nou is jy nog 'n man van God op. Hy sê kyk die draad kom uit. Ek sê gee hom nog net 'n rukkie kans, ek is net hier so as ek kom uit Den Haag. En ek vertel hom, hy sê ry, hy sê net ek het jou gestop. En ek koop 5 splinter nuwe tyre vir die prys wat 4 liter iets maar iets sou hier gekos het. En ek kom vir my skoonouers kossies gekoop het. En ons kon teruggekom het. Prys Here is God hier goed. Yes. Man, weet jy, ek leef op getuie man. Yes, amen. Ek gaan nog een vertel. Ons het baie van hulle. Vertel hom, pastor. Vertel hom. Is dit nie te laat nie? Nee. Kan ek maar nog so? Ja, pastor. Ek weet nie, as ek het vertel het, vergewe ek kan nie onthou. Is voor Kersfees. En ek en my vrou eet mieliepap sonder sout en suiker. Annetjie kan uitpraat. Toe Annetjie se man tot bekering kom. En dan nooi ons vir braaivleis, toe loop die spoeg klaar uit my mond uit. Want ek het op haar hoor groot geraak. Ons groente was varkvleis. En ek en my vrou eet mieliepap. En ek praat met die meester, ek sê, joh Here, dis Kersfees. Kan u nie vir my, u sê maar ons al die skape, al die beeste is u sinne. Ek gee nie om die Here, dit kan 'n ou merino hammel wees van die Karoo, maar het moet van die Karoo wees. Here, ek sal net bly wees as dit 'n grootte is, want dan eet ek lank. Sy vleis kan maar taai ook wees, want dan eet ek langer. Hoor gou mooi. En ek sit in die sitkamer en daar lê ou landbouweekblad. En die gees van die Here sê vir my, tel hom op, en toe kom optel, toe sa 'n groot merino skaap op hom. En die Here sê, knip hom uit, dis manifestasie. En ek knip hom uit. En die Here sê, saag hom op. Nou ek het op 'n plaas groot geraak, ek weet van opsaag. En het skop en boude en blaaie en ribbe. En ek sê vir Selma, sit die yskas aan. Sy sê, jong, die ding staan al 'n jaar, ek weet nie of hy nog gaan loop. Ek sê, sit hom aan. Sy sê, vir wat? Ek sê, vir die skaap. Sy sê, wat is skaap? Ek sê, die skaap. Broer, ek vat die kop en ek sit die kop bo. Maar ek sit hom in die oor dat hy wegkyk, dat hy my nie kan sien. Het jy al kop geëet, skaapkop? Is al lekker terug. Lekker, ja. Ja, prys die Here. Hulle moet tot bekering kom en saam met ons. Yes! Maar ek is bly as my vrou, sy eet ook die beestongie, so ek eet hom alleen op. Yes! Hoor gou mooi. En ek pak hom in. 2 dae later bel iemand my en sê, kom gou daartoe. Ek sê om, hy sê, ek het vir jou iets, ek sê, broer, ek het nie dieselgeld nie. Hy sê, ry as jy gaan staan, ek gaan bietjie diesel, ag, gee my net 'n luitjie, ek kom vul ek op. En deur God se genade ry ek en ek kom by Gouda, en toe ek so inloop trek, toe begin die ou Mercedes diesel te ruk. En ek stop en hy sê vir hulle, maak vol. Ek sê, dankie Here. Hy sê, het julle nie daai 20 liter plastiek kanne nie? Hy sê, nee, ons het. Hy sê, bring. Ek sê, Here, laat hulle sommer klomber. En hulle pak hy, gelukkig hy ding het 'n groot, Dit is 'n groot boot, man. Vra vir broer, hulle het 'n broer, hulle het 'n bakkie, ja. Dis 'n bakkie wat dan, en ek ry, ek dink dit is 4 of wat. En hulle maak hulle chokkamlo. Ek sê, dankie ou boetie. Hy sê, nee, maar ek het nie vir dit gekom. Ek sê, waarvoor het jy gekom? Hy sê, kom loop saam met my en hy maak sy kar oop. En daar is 'n lang boks, broer, hy boks lê van die een kant na die ander kant. Hy sê, vat jy daai kant? En ek vat hom, broer. Ek voel ek moet sommer vat. En ons dra hom en ons sit hom agter in die Mercedes. Hy sê vir my, een belofte maak jy, maar jy kyk nie nou nie. Ek sê, ek gaan nou nie vir jou sê, gaan ry tot by die huis, maar kyk, gaan nou kyk. Maar ry jy dat ek kan kyk. En toe hy wegry, toe maak ek hom oop. En daar lê daai kop van die skaap lê bo. En ek kom huis toe. En ek haal die papier Skaap uit. Kop uit. Kop. En ek sit die kop in. Hy is klaar geëis. Die yskas is klaar reg vir hom. Amen. Prys En die ons kon Here. lekker eet. Yes. Ek sluit vanmôre af. Alles is moontlik. Ja. Hy sê roep As die jy dinge net glo. wat nie bestaan Daar nie, die asof dit bestaan. Yes. Broer Willie het hier gekom toe ry broer Willie een bicycle. Hy het sy Ja. kinders op die bicycle gelig. Ja, kerk toe. Kerk toe. Na 'n rukkie toe sien ek broer Willie ry twee bicycles. Broer Willie het nou twee karre, hy ry karre, beter het hy nou karre as Prys jy. die Here. Dis hoekom hy kan vir ander mense help, prys die Here. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Dis waar. Alle dinge is moontlik Yes. as jy net kan glo. As jy Weet jy wat soek God van ons? As jy nie soos 'n ou kindjie word nie, Soos 'n kind. sal jy die koninkryk Jy van sal God. nooit nie. Is dit waar vir jou? Baie waar. Dis wat God sê. O pastoor, is julle nou tevrede met die ou klein ou kerkie? O ja. O man, prys God. Ek kan bid liewe die Here in 'n klein kerkie waar die Gees van God is. Amen. As in As 'n ek groot kerk. Ja, maar dat niks. Maar die horlosie net klap. Mag die Here ons Mag ek help. mag ek Yes. getuig? Vinnig sister. Ja, ek gaan vir julle iets getuig. Ek praat met die Here. Ek sê Vader, ek bid. Ek sê Vader, kom in Jesus se naam. Ek wil graag 'n goedkoop karavaantjie kry. As jou ouers dood is, kan jy mos nie altyd by al jou familie en hulle huise, hulle het hulle eie lewe. Hulle eie, ja. En ek praat met die Here, ek gaan na my swaar toe, ek pastoor vra vir hom Evan, kan ons 'n afdak agter by jou yard in die nag opsit, ons 'n caravan kan sit. As ek daar kom, al my familie en die vriende kan ons nog daarna toe kom. Die Here kom vir my deur vir die karavaan. Hoor, ek sê vir julle, julle moet gaan kyk wat ek vir hom betaal het, amper niks. Ons betaal 7000 op die ou en Die afdak. Die Here voorsien in 1 maand. Net geloof vir my al daai geld om my afdak netjies toegemaak met alles daar wat daar moet wees. Geloof is 'n wonderlike ding. Maar as jy nie weet hoe om hom te doen nie, moet jy dit maar uit los. Want jy moet God glo voor jy jou voet in die water. Amen. Amen. Hier kom iemand en hy aanbid so kort rukkie hier. Hy verkoop sy lorry. Hy bless ons met 50,000. My broer, ek val amper om, is die eerste keer met die, ek weet nie hoe om die geld bymekaar te hou nie. Ek is so bly toe hy net op 50 gee. Maar Ja, ja. Prys die Here ons met 50,000. Die Here gaan En jou ons kon 'n dubbel afdak bless, hoor. opgesit het. Amen. Dubbel. Prys die Here. Prys God. Kom ons staan op en ons sing lekker saam tot eer van die Here. Suster Selma, jy moet net die broer en suster se nommer vat. Ja, hulle nommer. Ja, dit is julle name en julle selfoonnommer. As ek vir julle kontak. Selmaatjie, broer sê hy wil ingooi. Daar is ons stil. Waar is dit? Suster Selma, jy moet vas staan, jy moet wegloop. Ek staan vas. Dit was ek al op pad net. Hè? Dis hier net ouers. Jy is nog Dankie met Kom net bietjie harder. Maar right. Waarom kan ek jou vra om vir ons af te sluit? Ja, maar ons is maar Engels, né? Ek gaan dit doen in Engels. Amen. Yes. Father, Lord God Almighty. Father, we come in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth and by the power of the Holy Spirit. Lord, we give you all the praise, we give you the honor, we give you the glory. Yes. Thank you, Spirit of the living God, as you've led us this morning. We thank you for your wonderful children here, my God. Yes, Lord. Father, I declare and I decree an open heaven above this place. Yes. Father, I pray in the mighty name of Jesus, Father, that you will grant them their heart's desire. Yes, Lord. Father, as we've set foot into the sanctuary, Father, we leave a great blessing here behind. Yes. Father, we pray multiplication in the name of Jesus. Yes, Lord. Father, we pray that you release a higher consignment of angels from the north, east, south, west. Yes, Lord. Lord, let them settle in this place, my God. Yes. Father, this is your haven of peace, of rest, my God. Father, we pray, Lord, for the leadership of this congregation, my God. Father, join them together with cords of unity, my God. Yes. Let them be united and see the great work that you want to do Yes, here, my God. Lord. Father, we pray, my God, that you bless them, Father. We pray, my God, even as we leave this place, my Father, we leave your peace and your love and your joy behind here, my God. Father, we know that greater testimonies are going to come forth here, my God. Father, I pray for the building this morning, my God. Yes, Lord. I pray for investors to come in, my God. Yes, Lord. Father, I pray an open heaven, my God. Father, I pray that you'll send investors in from every area, my God. Father, we'll come back, Father, and we'll be joyful and joyful with them when that building will be erected, my God. Thank you, Jesus, for what you're going to do, my God. We love you, Lord. Father, we give you praise and we seal it off in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Boeta, daai dag met die inbring, nooi ons julle en julle kom, ons betaal vir julle blyplek. Amen. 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 Die Here. En mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onze Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my. Amen. Die Here seën, ek is so bly. Ek het nie geweet julle is Engels, maar die Vader weet. As ek in Engels moes geprobeer het, was ek reverse geweest. O, daar was My dierbare, kan julle gou julle selnommer vir ons? Baie dankie, ma. Dankie, sir. Ek maak so. Brother, Hi. bly waar you are. Mooi bly. Groete by die huis. Baie lekker julle. Baie dankie. Waar is Cecilia? Papa, ek wil jou hand, jammer vir die hand wat nou 'n bietjie klammerig is. Broer Johan. Broer Willie, wat is bro? Ekskuus. O, Wat is volgende hier? Oké, maar ek nie ook op cancel druk. Nee, ek het klaar in gedruk. Ek sê oké. Sê weer end, wat staan daar? End, ja. Ja, end. Ja, pastoor die res doen. Ja. Dan sal hy nou waai. Dan sal pastoor nou ook. Bye bye. Mooi.